Hi julle, welkom by Kook in Afrikaans. Vandag gaan ek vir wys hoe moender gyro te maak met 'n opregte Griekse tzatziki saus. So kom, laat ons kook. Vir die marinade het jy 2 koppies Griekse yoghurt nodig. 'n Halwe koppie olyfolie. 60 ml suurlemoensap, 1 teelepel sout en peper, 1 teelepel knoffelpoeier, 1 eetlepel vars knoffel, 2 eetlepels vars koriander en 1 teelepel eiepoeier. Jy gaan nou hierdie bestanddele meng en as jy wil kan jy dit klits ook. Hier het ek 4 groot hoenderborsies. As jy wil, kan jy meer insit, van die saus sal genoeg wees. Ek het myne sommer 'n bietjie oopgesny en dan gaan ons dit in die marinade plaas. Nadat jy jou hoender in die marinade ingesit het, maak seker dat elke liewe hoender gedeelte gedek is met die marinade. Dek jou bak met plastiek en dan gaan jy dit in die yskas sit vir 1 dag. Of as jy nie baie tyd het nie, kan jy net wag tussen 5 tot 8 ure. Vir die tzatziki saus het ek 3 handservette in 'n bak ingeplaas met my raspe in 1 volle komkommer gerasper. Nou ek dit gerasper het, het myne so gelyk en joune moet ook. Nou gaan ons die servette toevou en die water uitdruk. Wees maar versigtig van die papier kan skeer, maar as jy wil kan jy meer papier insit voor jy rasper. Nadat al die komkommerwater uitgedruk is, gaan jy terug in jou bak ingooi. Jy gaan 2 koppies Griekse yoghurt benodig. 2 eetlepels vars dil opgekap en as jy nie weet hoe dit lyk nie, so lyk die bossie. 2 eetlepels vars of droë pietersielie. 1 eetlepel vars knoffel, 60 ml suurlemoensap, 1 teelepel sout en 1 teelepel wit peper. Jy gaan nou hierdie tzatziki saus lekker meng en as jy klaar is, gaan jy dit in die yskas sit sodat dit lekker koud kan raak terwyl ons die hoender uitsorteer. My hoender het ek vir 1 volle dag in die yskas laat staan. Hierdie marinade het so lekker geruik en ek kon nie wag nie. So nou gaan ons dit in ons oonpak inplaas, die oond op 200 grade stel en dan gaan ons hierdie hoender bak vir 2 volle ure. Bedek nou jou hoender met die foil en dan gaan ons sommer met 'n skerp mesie 'n paar gaatjies maak vir die stoom. Na 1 volle uur in die oond het ek dit uitgehaal en die foil afgehaal. Dan gaan jy dit weer in die oond druk vir nog 'n uur.
En daar het jy dit nou, jou eie Giro hoender, sommer so van Griekeland, al is jy nie nou daar nie. Hierdie hoender was so sag gewees en het skoon uit mekaar het geval. Moenie vergeet van jou tzatziki saus in jou yskas nie, hierdie hoender gaan definitief die beste met dit. En as jy wil, kan jy slaai bedien of 'n paar wraps. Ek hoop jy het hierdie video geniet en laat weet my of jy dit gemaak het. Het is altyd lekker om saam met jou te kook en ek kan nie wag tot die volgende een nie. Tot dan, mooi loop en groete by die huis!